Kom ons plaas Suid-Afrika. Waar wil ons Suid-Afrika plaas, mense? Wil ons Suid-Afrika plaas in die water, oor die oseaan, in die Indian Ocean of the Pacific Ocean of the Southern Ocean? Waar gaan ons Suid-Afrika plaas, man, mense? Man, asseblief help my uit. Ons moet Suid-Afrika plaas in God se hande. Ja, lekker, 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 mense. Never take God out of the equation of your life. En as ons bid aan die Here, dan ons weet en alles sal regkom. En ons moet sê dat die mense in parlement, die ons lekker mense, die honorable mense in parlement, hulle moenie jokes maak daar in parlement, want die mense, hulle suffer, man, asseblief, mense. Julle moet dink na parlement soos dit is 'n tempel of a masjid, jy sien. Ons moet respekteer die parlement. Want God is daar binnekant die parlement. Ons moet nie grappe maak in parlement nie, asseblief, mense. You can never take God out of the equation of your life. And you can never take God out of parliament. God is there. God is watching what you are doing. So asseblief, ons honorable mense, laat ons serious word, né? Suid-Afrika is 'n wonderlike plek. Ons kan met die regte leaders, ons kan South Africa maak tot 'n ander Dubai of 'n ander Singapore. Laat ek hoor wat julle sê. Is God 'n important, belangrike deel van ons lewe of nie? Laat ek hoor. Ek dink God is baie, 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 baie belangrik. En dit is net as ons God ons die equation saamwerk, dan sal ons alle ding reg kry. Asseblief, mense. Lekker bly. Laat ek bietjie hoor van jou. Alhamdulillah.